die liedjie Timbuktu van Rihanna Nell. Ek gaan net die koorgedeelte, net die refrein, bietjie behandel. Het is makkelijk om die ander te speel. Jy gaan op die internet en jy tik in lirieke en jy gaan Timbuktu ergens opspoor, die hele liedjie. Hy begin in 'n E, die koorgedeelte, want ek sal jou volg na, op Timbuktu gaan jy na 'n B toe. Timbuktu, waarin jy ook al, dan 'n C kruis mineer. So kyk gou na 'n B mineer, kry op 2, op 3, 'n C mineer, op 4, 'n C kruis mineer. Jy kan hom in die baarkoord vorm vat, is makkelijk. En dan gaan hy na 'n A toe, as jy sê, ek sal die een wees wat jou hand bly vashou. Nou kom ons gaan net gou deur hom weer. Ons begin op 'n E, want ek, op 'n E, ek sal jou volg na B toe, Timbuktu, waarin jy ook al C-kruis mineer, heen gaan toer, ek sal die een wees A toe, A baarkoord natuurlijk, wat jou hand bly vashou. Terug na E toe, wys my die pad, ek op is, gaan jy na 'n B toe, is verward, niks sal die kans van 'n C-kruis mineer op 4 ons afvat, ek sal die een wees na A toe, wat jou hand bly vashou. Nou speel ons een bietjie meer vloeiend. Want ek sal jou volg na Timbuktu, waarin jy ook al heen gaan toer, ek sal die een wees wat jou hand bly vashou. Wys my die pad, ek is verward, niks sal die kans van ons afvat, ek sal die een wees wat jou hand bly vashou. Is nogal 'n lekker workout vir jou vingers.